Gnade vir julle en vrede van God, ons Vader en ons Here Jesus Christus in die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Dag ons. God, vandag vier ons danksegging gespees. Ons kom na u toe met groot dank in ons hart vir alles wat u vir ons gee, vir bewaring, vir al die goeie gawes, vir kos op die tafel, 'n dak oor die kop, familie en vriende. U gee so baie lewe, elke dag nuut. God, maak ons harte vol van dank vir u. Laat ons uit hierdie dank vreugde en vertroue vir ons lewe vorentoe. Amen. Liewe gemeente, vandag vier ons danksegingsfees, oesdankfees, aanlyn, in 'n tyd van COVID-19. Ons het eintlik beplan om in Mei 'n vreugdevolle, uitbundige danksegingsfees te vier. So almal ons gawes en beloftes na vore gebring het, gesing het, ons kon dit nie doen. Dit was reeds streng beperkingstyd. En alhoewel ons nou besig is om te heropen en stadig dienste met fisiese teenwoordigheid weer wil begin, kan ons steeds nie die groot vreugdevolle bijeenkoms hou wat ons graag sou wou gehad het nie. En toch het ons iets geleer oor danksegging tydens COVID. Het COVID ons geleer om met 'n dankbare hart dankie te sê? By die eerste oogopslag kan ons miskien die teenoorgestelde sê. Daar is soveel wat ons verloor het. Al ons planne vir hierdie jaar is ontwrig. Daar was geweldige lyding, siekte, verlies aan inkomste, verlies aan gemeenskap, eensaamheid gedurende hierdie tyd. Ons kan, soos mense dink vir ons doen, sê, nee, waarvoor moet ek dankie sê? Dit is hoe ons mense baie keer is. Ons ervaar dat dinge verkeerd loop. En miskien word ons kwaad of ons is teleurgesteld. Ons kyk na al die dinge wat ons ontneem word en ons is teleurgesteld. Ons dink aan dit wat ons sou wou gehad het en wat anders gebeur het. En ons is ongelukkig daarin. En toch, miskien kan ons dit ook anders doen. In plaas daarvan om na die wêreld te kyk in terme van wat ons wou het, nie gekry het nie, kon ons na die wêreld kyk en sien wat ons in werklikheid ontvang het. Kyk na die dinge wat reg geloop het. Die afgelope weke was daar 'n aantal ervarings wat my daaraan herinner het om anders na die wêreld te kyk. Daar is in ons huis ingebreek. Rekenaars, kameras, luidsprekers, elektroniese toerusting is gesteel. Heelwat. 'N woonstel van 'n gemeentelidmaat met alle inhoud het onlangs afgebrand. Sy het alles vir hom. Het was net 'n vuurtjie wat geval het. Ons terugreis vanaf verlof het ons deur 'n slaggat gegaan en 'n pappad gehad. Is toch alles negatief? Waarom doen ek dit tydens 'n dankdiens? Maar miskien kan ons leer om ons perspektief te verander. Toe in ons huis ingebreek is, was ek eers kwaad. Soveel geld waarde verloor. Soveel werk om dinge te vervang en te herstel.
Maar toe ek verder nadink, besef ek, dis net 'n paar dinge wat geneem is. Niemand is seer of aangeval. Daar was baie redes om dankbaar te wees. Die gemeentelidmaat, wie se woning afgebrand het, het alles verloor. Dis 'n vreeslike skok. En ons klein verliesie met die inbraak verbleek in vergelyking. Maar ook daar, niemand is beseer nie. Die brand het nie na ander woonstelle in die kompleks versprei nie. Almal kon daarna 'n blyplek kry. Toe ons die pappad gehad het, het ek gevoel, ag nee, nie tog nie nou nie. En tog kon die ekstra beskuitjie band aansit, en wel ons stadig moes ry terug huis toe, het ons veilig aangekom. En ons woning was ongeskonde met ons aankoms, geen inbraak nie. Ons het geen ongeluk op pad gehad. Niemand is beseer nie. En ek het begin dink, hoe dikwels aanvaar ons eenvoudig, dat ons veilig terugkeer huis toe, dat ons eiendom steeds ongeskonde is, dat ons gesond is, in staat om deur die dag te gaan, te werk, dinge te doen. Hoe gereeld steek ons 'n vuurhoutjie aan in ons huis? Toch, hoe selde lei dit tot 'n brand in die huis? Is ons dankbaar dat ons byna elke dag beskerm is teen brand, inbraak, beserings? Ons het 'n pandemie deurgemaak. Ons is steeds daarin. Baie mense is in ons land dood. Ook in ons gemeente het mense gesterf, onder ons familielede en kennisse. En toch was dit baie minder as ons gevrees het. Is ons dankbaar dat God ons beskerm, gespaar het. By ons is ingebreek. Maar het is net 'n paar dinge wat gesteel is. Toe ons van verlof terugkom, is daar nie verder ingebreek nie. Is ons dankbaar dat ons amper elke dag teen misdaad beskerm is? Ja, wanneer ons reis, ons het soms 'n pappad, maar meestal kom ons veilig aan. Is ons dankbaar vir die beskerming op ons paaie? Ek begin dink aan die talle liedjies wat God dank vir beskerming teen vuur en misdaad, vir gesondheid en krag. Daar is soveel dinge om God voor te dank. Lewe, gesondheid, krag, inkomste, huis, klere, kos, soveel wat ons dikwels as vanselfsprekend aanvaar, waarvoor ons God kan dank. En dit het my laat dink aan die verklarings in Lutherse klein katekismus. Die meeste van julle het dit geleer. Ek lees die verduideliking van die eerste artikel en die vierde bede. Die eerste artikel, die Skepper. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, Skepper van die hemel en die aarde. Dit beteken, ek glo dat God my ook alle ander lewende wesens geskaap het. Hy het in my 'n liggaam en siel gegee, oë, ore en ledemate, rede en verstand. En hy hou my hele wese steeds in stand. Hy gee my kleding en voedskoeisel, voedsel en drank, huis en haar, eggenote en kinders, grond, diere en alles wat ek besit. Hy voorsien daagliks en ryklik aan my alles wat ek vir die versorging van hierdie liggaam en die lewe nodig het. Hy beskerm my teen alle gevare en behoed en bewaar my van die kwaad. Dit alles skenk hy uit sy vaderlike, goddelike goedheid en genade.
sonder dat ek dit verdien of werd is. Vir alles wat ek ontvang het, is dit my plig om hom te dank, te loof, te dien en gehoorsaam te wees. Dit is beslisbaar. Die vierde bede, gee ons vandag ons daaglikse brood. Dit beteken, God gee aan almal, selfs goddelose mense, daagliks voedsel, sonder dat ons om daarom bid. In hierdie bede bid ons, dat hy ons dit sal laat besef, sodat ons ons daaglikse brood met danksegging mag ontvang. Wat beteken daaglikse brood? Daaglikse brood sluit alles in wat ons vir die onderhoud en ook behoeftes van die liggaam nodig het, soos voedsel, drank, klere, skoeisel, huis en haar, grond, diere, geld, toegewyde huweliksmaat, gehoorsame kinders, loyale werkers, 'n loyale en betroubare owerheid, goeie staatshuishouding, aangename weer, vrede, goeie gezondheid, selfbeheersing, 'n eerbare reputasie, goeie vriende, betroubare bure, en wat ook al nodig mag wees. God het ons soveel gegee. Mens, kom agter hoe Luther nie genoeg kan sê wat alles God vir ons gegee het, liggaam en siel. Huis en haar, voedsel en kleed, skoeisel. God sorg vir ons. Hy wys sy liefde aan ons in al hierdie dinge wat hy gee. God gee ons reën soos die reën van die laaste week en sonskyn, lug en water, lewe en gesondheid, elke dag. God gee soveel. En ons kan nie eers die kleinste deel daarvan tel of noem nie. Toch kyk ons dikwels nie na die baie dinge wat God gee nie, maar net na die bietjie wat op daardie tydstip nie gegee is nie. In plaas daarvan om God te dank vir die 99.99% wat daar is, word ons kwaad of bekommer of knorrig oor die 0.0001% wat ons wou hê, wat nie daar is. Ek wil hê ons daaroor moet nadink, oor alles wat God aan ons gee. Neem tyd. Maak 'n pause in die video. Dink aan alles waarvoor jy dankbaar kan wees. Dank God vir alles wat hy gee. Ek wil julle aanmoedig om te leer om na te dink oor alles waarvoor julle dankbaar kan wees. Want as ons leer om met dankbaarheid te leer, sal ons baie meer vreugde ervaar. Ons raak dikwels knorrig of depressief, omdat ons nie dink aan die baie dinge wat reggeloop het nie, maar aan die bietjie wat nie verloop het soos ons wou nie. As ons leer om met dankbaarheid te leef, te onthou om alles te sien wat aan ons gegee is, kan dit ons help om meer vreugdevol te leef en met minder vrees en meer geloof die toekoms in te kyk. Dit help om dit te verwoord, om te sê waarvoor jy dankbaar is. Van tyd, die oggend en die avond, sê vir God waarvoor jy dankbaar is. Vir die bewaring in die nag, vir die nuwe dag wat God gee, vir die bewaring gedurende die dag, vir die veiligheid van die huis in die nag. Dank God, het woorde, nie net om God se ontwil, maar om jou ontwil, so dat jy leer om God meer te vertrou. En dan wil ek julle aanmoedig om julle dankbaarheid nie net in woorde uit te druk nie, maar ook in dade. Gee iets in danksegging. Dink
aan wat julle kan gee om julle dankbaarheid aan God te betoon. Dink ernstig. God gee soveel. Kan julle regtig God dankie sê deur slegs 'n klein voetjie te gee? Ons sê 'n goeie voetjie in 'n restaurant is 10% van die rekening. Ons gee R5 of so aan 'n motorwag wat 'n uur lank ons motor oppas. God gee jou jou lewe en siel, jou krag en jou vermoëns, tyd en ruimte. God gee jou die hele wêreld. God gee jou voedsel elke dag. Elke hartklop, elke aand van beskerming, elke dag van gesondheid is 'n gawe van God. Elke vriend en familielid is 'n teken van God se liefde vir jou. God gee soveel. God gee self homself in sy seun in Christus om jou sy groot liefde te betoon. God gee so onpeilbaar baie. Wat kan jy vir God gee? Wat geskik is as 'n dank vir soveel wat God gee? Kan jy minder as jouself gee? God wil hê dat jy jouself vir hom gee, jou tyd en jou talente. God wil ook jou tiende, jou geld hê, sodat hierdie gemeente God kan dien en God se goeie nuus van liefde en genade kan verkondig. Wat kan jy as 'n ware teken van dank gee? Gedurende die volgende 2 maande tot einde November sal die PRC's en die taalbedieninge hulle bydraes en beloftes vir die Oosterfees van hierdie jaar bymekaar maak. Neem tyd om te dink wat julle kan gee. Gee danksegginggawe met 'n dankbare hart en met 'n oop hart. Die meeste van ons leer om met dankbaarheid te leef. Want as jy leer om met dankbaarheid te leef, sal jy die vreugde ervaar deur meer en meer te besef dat God vir jou sorg en jou geloof sal groei en jy sal vrede hê. Vrede groter as wat ons kan verstaan. Mag hierdie vrede julle harte, julle gedagtes lei en bewaar in geloof teenoor God en Christus Jesus tot ewige lewe.